Elise Awona se gedig Waar my asem leef is dan ons uitliggedig gekies deur Anzai Bezuidenhout vir die week 1 tot 8 Desember. Waar my asem leef. Daar is dae wanneer die wêreld sy kleur uit my hart tap, wanneer vreugde se stem in 'n dowwe murmurering verdwyn en elke kronkelpad wegraak in 'n ergens sonder 'n nêrens. Die wêreld word wyd en leeg. Ek raak klein in myself, 'n silhouet wat kyk na my eie lewe, soos na 'n vreemde verhaal, en saggies vra, wat is die sin hiervan? Maar dan laat ek die groot vrae rus en luister na die sagte skatte wat in die alledaagse skuil. 'n Sin wat uit 'n boek se hart opstaan, 'n goue streep son wat oor die vloer gly en daardie oomblik wat helder word, net omdat my asem daarin leef. Nee, dit herstel nie die skeure van die wêreld se felheid nie, maar dit sing 'n lae melodie dat selfs die dofste hoofstuk sy eie sterre dra. Woorde wat blink en wag om onderstreep te word. Ek hoef nie die hele verhaal van my bestaan vooruit te ken nie. Ek hoef net genoeg hoop te hê om nog een bladsy oop te vou.